Welkom weer terug, vrienden van ons Afrikaanse kerk. dit gaan goed met ons in Ierland. Dit is maar in die middel van die winter. So dit is nie die lekkerste tyd nie, maar ons is daarom, ons het warm kos om te eet en ons het warm huise om in te bly. So dit gaan goed met ons hierso. Ons gaan sels 'n bietjie oor ons lewensverhaal en hoe dit inpas by God se verhaal. Met die wereld. So ons gaan in bietjie, ons kyk bietjie na die stories, na ons eie stories en die Bybel stories en God se stories en hoe dit alles by mekaar inpas, vriende. Nou voor ons dit doen, kom ons maak dit ons oë toe. Here, dankie vir u woord. En Here, ons het elkeen 'n lewensverhaal en u ken ons so goed. En ons wil bid, Vader, dat u ons lewensverhale gebruik sodat dit reglynig, dat dit saam met u, parallel saam met u lewensverhaal kan loop. En as ons dan verkeerd is, wil u ook dit verander, sodat ons meer in lyn kom met wat u vir hierdie wêreld begeer. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. So vriende, ons gaan 'n bietjie vandag kyk hoe werk God se storie met die wêreld en met die aarde. So ons gaan kyk in die begin en ons gaan kyk aan die einde. En ons leef nou verseker tussen die twee. So kom ons kyk na die begin. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was woes en leeg, donkerte was oor die oerwater, maar die gees van God het oor die water gesweef. En God het gesê dat daar lig wees, en daar was lig. God het gesien dat die lig goed was, en God het toe die lig en die donker van mekaar geskei. So begin die Bybel. Kom ons kyk hoe eindig die Bybel. Ons kyk na die tweede laaste hoofstuk van die Bybel, Openbaring 21. Toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het tot niet gegaan, en die see het nie meer bestaan nie. En ek het die heilige stad, die nuwe Jerusalem van God af uit die hemel sien neerdaal. Sy is gereed gemaak soos 'n bruid wat versier is vir haar man. En ek het toe 'n harde stem van die troon af hoor sê, kyk, God se woonplek is nou by die mense. Hy sal by hulle woon en hulle sal sy volke wees en God self sal by hulle wees as hulle God. Vriende, dit is die verhaal van die Here. Die Here begin met 'n skepping uit donkerheid. Daar is niks, nie. En hy skep 'n skepping en elke keer wanneer hy iets maak, sê hy dis goed. En wanneer hy klaar is met die mens, sê hy dis nou baie goed. So die Here skep in goedheid. En alles wat die Here skep is goed en mooi. En dis hoe die skepping moet wees. Die skepping moet goed wees. En dan eindig die woord met 'n nuwe skepping. So wat het nou gebeur met hierdie ene? Dis baie duidelik dat goeders totaal verkeerd geloop het met die eerste skepping. Vriende en dat daar 'n tweede een moes kom, want die eerste een het nie te veel foute en probleme gehad. En dis presies die verhaal van God. Dis die tussenin, nê? Eerste skepping. Baie, uiters baie probleme met die eerste skepping. En dan nou die tweede skepping, wat God in gedagte het, die nuwe hemel en die nuwe aarde. En ons leef dan nou in die tyd tussenin. En tussenin, vriende, tussen die eerste skepping en die nuwe skepping, is God besig om heeltyd sy skepping te reformeer, te verander, sodat dit kan terugkeer na die oorspronklike plan, 'n skepping van goedheid, van actually baie goed wees. En hy begin, wel, eers is alles so sleg, dat hy dit vernietig met 'n vloed. Dat het net so erg was, dat God net gesê het, maar hierdie plek is nou 'n monster, ek het 'n monster geskep, en ek kan nie so aangaan nie. Want dis nie goed meer nie, dis nou sleg. En omdat dit nie meer goed was nie, het God dit vernietig. En hy hou van Noag oor, en weer eens gebeur dieselfde, dat dinge loop net weer totaal verkeerd, dat hy weer met Abraham begin,
met een mens weer een nieuwe schepping maak, met Abraham en dan uiteindelijk met Jacob en Israël, die 12 stammen. Dan belandt hulle in Egypte en God besluit hy begin weer niet met die mensen. Om zijn goedheid dan uit te doen en zijn goedheid weer terug te krijgen op aarde. En dan het ons, Jeruzalem en ons het die Jode en die Joodse geloof en dan loopt dit verschrikkelijk verkeerd. En dan het ons Jezus wat kom. Vrienden, en die kerk is eigenlijk die eerste gemeenschap waar God een nieuwe schepping op aarde het, midden in die oude schepping. Nee? Hy het een nieuwe schepping, een beter schepping te midden van die oude verrotte schepping. En sy kerk is daai nieuwe schepping in die verrotte ene. En die twee wat saamleef, soos die hele gelijkenis van die onkruid en die koring, nee, die Godse nieuwe schepping wat die kerk is, leef in die oude verrotte schepping, wat die eerste schepping natuurlijk nou is. En, maar ook in die kerk loop dinge verschrikkelijk verkeerd. Dat die kerk nie net meer goed is nie. Dat daar baie slechte dinge in die kerk gebeur, dat die kerk sleg word. En dat God altijd maar die kerk moet reformeren. Dus ook om ons, is die Irish Reform Church, ons glo dat ons altijd maar weer vernieuwe moet word deur God om terug te komen bij die goedheid van die eerste schepping. En hoe God probeer om die goedheid onder allemaal te verspreiden en onder allemaal in te brengen. En dis ons taak, vrienden. Dis waar ons levensverhaal bij Godse levensverhaal uitkom. Is waar ons moet begin deel in die ontwerp, die vervaardiging en die verspreiding van goed wees, van goedheid. Dis waar het aanvankelijk begin het, dat ons die goeie terugbring, zodat God weer gelukkig kan wees met sy skepping, zodat dit weer vir God kan blij maak. Dis wat ons elke dag doen, wat ons elke dag moet probeer, is om die goeie terug te brengen in ons wereld. Ons wereld is sleg en lelijk geworden. Die wereld het erg lelijk geworden. Maar ons moet die mooi terugbring, ons moet die goedheid terugbring, dis ons werk, en dis waar ons levensverhaal inkom, en as ons terugkyk op ons eie levensverhaal, dan moet ons maar net die vraag vragen. Dis my uitdaging aan u, hoeveel goed het u vervaardig, hoeveel goed het u versprei onder die mense, onder die wereld, onder die gesinne, en dit begin by die kerk, dit begin by die gemeenskap van die kerk, dis daar waar ons Godse goedheid moet begin verspreid, waar ons mekaar moet dien met ons gaves, met ons seninge, met wat ons het, moet ons mekaar dien, dis die wereld, sonder om mekaar iets te vragen. Dis waar die goedheid van God dan begin, is in ons nieuwe gemeenskap, wat die kerk is. Nou weet ek, ongelukkig is al baie kerke waar het amper nie eens meer moontlik is nie, wat so hartseer is. Maar wat het vir jou moontlik is, dis jou werk en dis jou levenstaak, is om goedheid te ontwerp, goedheid te vervaardig en goedheid te versprei onder jou mense. Begin by jou gesin, dra dit uit na die kerk, dra dit uit na die wereld, uiteindelik. En dis klein goedjies, en ons gaan deur die tyd gaan ons bietjie kyk hoe die konings van Israël gefaal het om die goedheid te versprei, Godse goedheid te versprei. Hoe mense in die Nuwe Testament gefaal het om Godse goedheid te versprei. Hoe ons vandag nog faal om Godse goedheid te versprei. En hoe ons kan verander, en hoe ons kan verbeter, en wat beteken die klein stapjes, die eenvoudige goeders, wat ons moet doen. En dis eenvoudige goed wat ons nalaat, vriende, wat die wereld akelig maak. Ja, dis klein goedjes wat ons nalaat, en wat die wereld een lelijke plek maak. En my uitdaging aan jou is om te kyk, hoe gaan jy goeie dinge ontwerp en vervaardig en uitdra in jou klein omgeving
waarin jy leeg. Maar soos ons aangaan met die jaar, sal ons meer en meer stappe kry oor hoe om die goedheid van God terug te kry in hierdie skepping. Amen. Hemelse Vader, ons bid vandag, dit is ons gebed, dat U ons pleitrede tot U, dat U ons sal help om die goedheid, die mooiheid, die skoonheid terug te kry in die skepping. Om te protesteer teen die sleg en die lelikheid wat aan die gang is, Here. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.